Welkom by die jongste nuus saam met Pretoria FM. My naam is Sarina Bosman. In die bulletin, die minister van toerisme Patricia de Lille sê daar was nie onreëlmatige uitgawes tydens Toerismeraad se Engeland reis nie en 4 BBP-lede ontvang briewe oor moontlike skorsing na N1 aanval. Die minister van toerisme, Patricia de Lille, sê die Suid-Afrikaanse Toerismeraad het bykans 1,2 miljoen rand aan reis, verblyf en ander uitgawes bestee, toe direkteure en bestuurslede na Brittanje gereis het vir die voorgestelde borgskap van die Engelse Premierliga sokkerspan Tottenham Hotspur. Die beoogde borgskap, wat byna 1 miljard rand sou beloop, is egter geskrap, nadat dit groot openbare ontevredenheid uitgelok het. Die raad het destyds gesê dat dit deel was van hulle plan om meer internasionale toeriste na Suid-Afrika te lok. Die DALP, Manny de Vrytas, wat tydens 'n parlementêre sitting by de Lille weet wanneer die geld terugbetaal sou word, maar de Lille meen dat geen vrugtelose besteding geïdentifiseer is nie. De Lille sê interne auditeurs ondersoek die aangeleentheid. 4 lede van die BBP beskermingseenheid wat die afgelope naweek 3 mans op die N1 hoofweg in Fourways Johannesburg aangerand het, het briewe oor hulle moontlike skorsing ontvang. Die 4 was deel van adjunkt-president Paul Mashatile se beskermingseenheid. Die polisie se woordvoerder, kolonel Atlenda Mate, sê dissiplinêre bepalings vereis nou dat hulle binne 7 dae redes moet verskaf waarom hulle nie geskors behoort te word nie. Sy sê hulle is nie voorlopig geskors nie. Die onafhanklike polisieondersoekdirektoraat OPOT het intussen bevestig dat hy die voorval ondersoek, terwyl die polisie na die slagoffers van die voorval uitgereik het. Volgens die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermagunie is die 3 slagoffers lede van die weermag. Die Motsepe-stichting het tot die Suid-Afrikaanse voetbalvereniging SAFA se redding gekom. Verskeie belanghebbendes het die dooie punt tussen die vrouesokkerspan Banyana Banyana en die federasie probeer oplos, kort voor die Wêreldbeker sokkertoernooi. Die span het die afgelope naweek geweier om deel te neem aan 'n vriendskaplike wedstryd teen Botswana weens onder meer die sokkerveld se toestand, as ook 'n geskil oor bonusse. Die minister van sport, Zizi Kodwa, sê vooruitgang kan nie plaasvind as daar in die verlede geleef word nie. Hy het die Motsepe-stichting bedank vir die hulp in die oplos van die kwessie. Die sokkerspan het vroeër vandag na die Wêreldbeker toernooi in Nieu-Seeland vertrek. Die ANC in die Klabeng plaaslike munisipaliteit, wat Bethlehem, Clarence en omliggende gebiede bedien, kon vir etlike jare nie daarin slaag om sleutelbestuursposte te vul nie. Volgens die VF Plus raadslid in die munisipaliteit, Liep Liebenberg, is 4 direkteursposte, as ook die munisipale bestuurderspos, steeds vakant. Hy sê die pos van die hooffinansiële beampte is sedert Desember 2020 vakant, met amptenary wat herhaaldelik op 'n waarnemende grondslag in die pos aangestel word. Liebenberg sê hierdie poste sluit in die direkteur van tegniese dienste en infrastruktuur, gemeenskapsdiens, korporatiewe dienste, plaaslike ekonomiese ontwikkeling en die hooffinansiële beampte wat tans waarnemend gevul is. Hy meen die feit dat daar nie permanente aanstellings is nie, lei tot swak dienslewering. Liebenberg sê die Klabeng het stabiliteit in die munisipale bestuur nodig. Soos altyd is jy welkom om kommentaar te lewer in die plasing hier onder op enige van die stories in vanaand se nuusbulletin en maak seker jy skakel môre aand weer in. Totsiens. Hoop, glo en leef in Afrikaans.